Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 10 vir 26 Augustus tot 1 September. En ons kyk hierdie week na manne en vroue saam by die kruis. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 25 tot 27, dit lees soos volg. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Ek lees weer. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sal wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer eens saam kan kom, die woord kan open, daaruit kan leer. Dankie vir elke dag en elke week se lesse, en dankie Heer, dat U Gees ons lei in U woord. Seën ons dan ook nou vandag, is ons gebed asseblief. In Jesus' naam, Amen. Hi, baie dankie dat julle saans inskakel vir vandag se les. Soos julle kan sien, lyk dinge 'n bietjie anderster. Ek het gedink, aangesien ek hier op die stoep bykie vandag gesit en aan die les gewerk het, dat ek sommer hier so op die stoep ook die opname sal doen, en kyk hoe werk dit, aangezien ek dan nou net die laptop gebruik, waar ek gewoonlik meer as een skerm gebruik, so dat wanneer ek iewerster is en opnames het maak, so dat ek kan weet hoe dit werk, hoe dit gedoen moet word. So hier is een probeerslag, kom ons kyk hoe dit gaan werk. Ek wil net weer eens vir u vraag asseblief om die duimsopknopie te druk, sodoende gaan u sonder dat het u enigiets kos, help om hierdie bediening te versprei. Baie baie dankie aan elkeen wat ons op daardie manier en ook andere maniere ondersteun en ons versterk. Bid asseblief ook vir ons. Ons bid vir julle. Vandag se les kyk ons na Dinsdag 29 Augustus. En die opskrif is die kerk as die bruid van Christus soos gister, maar vandag is dit deel 2. Nou gister het ons gekyk, as ons gaan onthou na hierdie 5 punte, wat ons gekry het, uit hierdie gedeelte van Esegiel 16 vers 1 tot 14, waar God praat van die volk Israel, wat hy ontdek het, en hy praat in die poëtiese sin van waar hy die gemeente voorstel as as 'n vrou met wie hy in 'n verbond getree het, met wie hy getrou het, hoe hy haar gevind het, sy spartel in haar bloed, en hoe hy haar skool gemaakt het, en haar opgepas het, en haar versorg het, en haar aangetrek het, en haar verryk het. En daaruit het ons hierdie 5 punte gekry. Maar in vandagse les, kyk ons ook na die 6de punt. En dit is Christus as die een wat die bruid voorstel. En hy stel die bruid voor aan homself. En as jy lees, so in antieke tye, was die bruid deur die strooijonker of strooijonkers of haar vader aan die bruidegom voorgestel. Nooit deur die bruidegom self nie. Hier sien Paulus hoe Jesus die kerk as bruid aan homself voorstel. Nou waarvan word hier gepraat? Efesiërs 5 vers 25 tot 27 lees soos volg. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. So, met hierdie gedeeltes in gedagte, sien ons, hierso is 3 punte wat hier uitkom, uit hierdie 3 verse uit. Die eerste ene is die belofte of die verloving, tweedens is die voorbereiding van die bruilofseremonie,
En dan derdens die bruilof. Dit is nogal interessant hoe dit gevind word hierso. As ons gaan kyk na die eerste ene, die belofte of die verloving in vers 25, wat ons dan hierso sê, dit sê, manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor gegee het. So hier sin speel dit op die belofte. Hoe het Christus homself vir die gemeente oorgegee? Deur die prys te betaal vir die sondes van die mens. Deur op die kruis die prys betaal, die bruidsprys, of die labola, soos ons het verstaan. En daardeur dan die belofte gemaak het, die verlovingsbelofte, om te sê, hier is my prys wat ek betaal, nou gaan ek op jou plek voor te bereid. En dis dan wanneer ons kom by punt nummer 2, die voorbereiding vir die bruilofseremonie. As jy nou kyk na vers 26, lees dit, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het, met die waterbad deur die woord. Nou hierso word nou gepraat van, dit sê hierso, die blyke van geneentheid deur die bruidegom duur voort, terwyl hy die bruid heilig en reinig. Dis nou vers 26. En dan die derde ene is die bruilof, vers 27. Sodat hy die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek kan wees. So hierso in hierdie drie verse kom hierdie gedagte dan, die belofte, die voorbereiding vir die bruilofseremonie, en dan die bruilof self. Kyk of u dit kan vind, ons lees dit weer. Efesiërs 5 vanaf vers 25, manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor gegee het. Daai is die verlovingsbelofte, die afbetaling, wat die belofte is, wat die deposit is van hierdie troue gaan gebeur, die prys is betaal vir die bruid. En dan vers 26, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad hierdie woord, is die voorbereiding vir die huwelik. Hierdie heiliging, hierdie reiniging, hierdie waterbad deur die woord. En hierdie is die Here self wat dit doen. Want in die antieke tye was dit die bruid se vriendinne gewees wat dit gedoen het. Maar in hierdie sin is dit Christus wat hierdie reiniging doen vir voorbereiding vir die huwelik. En dan vers 27, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Nou hierdie, so dat hy die gemeente voor hom kon stel, dit was deel van die antieke seremonie gewees. En die les beskryf het nogal baie mooi, so dit praat van hierdie antieke bruilofseremonies. Dit begin met 'n nagtelike parade, waar die bruidegom saam met sy vriende, dan nou van sy huis af sou begin beweeg het. En hierdie huis is natuurlik die nuwe tuiste, want dit is waar hy 'n huis aangebou het as sy vader se huis vir hom en sy toekomstige bruid. En dan het hulle 'n groot optog begin in die strate af met fakkels en vrolike musiek en 'n gejuig en 'n geroep. En dan sou hulle na die vader van die bruid se huis toe gegaan het om haar te gaan haal. En dan sou hulle vertrek het van die bruid af sy huis af saam met die bruid. Of partykeer het die bruid met haar gevolg op pad na hom toe, het hulle by mekaar aangesluit in die helfte van hierdie pad. En dan het hy haar geneem en hierdie hele groep mense het saamgegaan na hulle nuwe tuiste. Dan het hulle vir 'n hele week lank fees gevier. En dan was die hoogtepunt van hierdie bruilofseremonie die oomblik wanneer die bruid aan die bruidegom voorgestel word. Nou die les hierso, in Paulus se uitbeelding van Christus se uiteindelike voorstelling van die kerk aan homself, sin speel hy op hierdie groot parade en op die oomblik van ontmoeting. Hy sê hierso die les, deur dit te doen gee hy 'n hartroerende voorstelling van Christus se wederkoms as 'n toekomstige bruilofseremonie, wanneer die ewige belofte tussen Christus en sy kerk finaal vervul sal word en die bruilof gevier sal word. Dan is hier 'n vraag aan die einde van die dag, dit sê, watter boodskap moet ons vir onsself uit al hierdie positiewe, gelukkige en hoopvolle uitbeeldings neem? Nou wat vir my so baie mooi is, en wat het vir my regtig laat uitstaan is, hierdie begeerte,
hierdie ambitie van hierdie bruidegom om sy bruid te gaan haal, en die enthousiasme van hierdie optocht saam met sy vriende om die bruid te gaan haal, en die partijtje wat gehou word, en dan die groot oomblik wanneer die bruid aan die bruidegom voorgestel gaan word. Maar ons kan baie opgewonde wees, want al hierdie werk word gedoen deur die Here self. Hy doen het vir ons deur die Heilige Gees, die voorbereiding. Maar ek wil nie ons met die punt mis van die opskrif van hierdie weekse les nie, want het praat van manne en vrouwe. En 25 sê, manne, julle moet julle eie vrouwe lief hê, soos Christus die gemeente lief gehad het en homself daarvoor gegee het. En dan praat hy van hierdie stappe van die huwelik, die enthousiasme, die liefde, die sorg, die omgee, die begeerte om by mekaar, om saam met mekaar en een met mekaar te wees. Is my baie mooi voorbeeld in hoe manne lief moet wees vir hulle vrouwe. Hulle moet koester, hulle moet oppas, hulle moet versorg. En dit is so baie mooi prentjie wat ons vind hier so in hierdie gedeelte wat ons manne roep om ons vrouwe lief te hê, soos wat die Here die gemeente lief gehad het. En so moet ons ook onsself vir ons vrouwe opgee, onsself opoffer vir hulle, hulle die beste laat kry, die deur vir hulle oop te maak, hulle die meeste te gee, en of die beste te gee, en ons dan die tweede beste te vat. En dit is die prentjie wat hier uitkom, want wat is daar 'n groter prys aan die Here, 'n groter geskenk aan die Here as sy bruid? En so moet ons ook ons vrouens beskou. Daar is geen groter geskenk as ons vrouens. Ja, ons kinders is besonders, maar hulle word ouder, hulle gaan uit die huis uit, hulle trou, hulle voer hulle eie lewens. Maar tot die dood ons skei is, manne en vroue saam, word hulle saam oud, is hulle lewensmaat, so lank as wat hulle lewe. En die mens vergeet hoe besonders daardie geskenk is wat die Here vir ons gee. En ook die mooie prentjie wat uitkom van die liefde van God vir sy kinders, wat hy daar in ons verhoudings tentoonstel. Mag die Here so gee dat ons weer van vooraf sal besef hoe kostbaar die huwelik is, en hoe kostbaar manne vir vrouwe en vrouwe vir manne is, en dat ons daardeur die evangelie kan verkondig van die liefde van God vir sy gemeente. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les, en dankie Heer dat ek het bietjie hier so op die stoep kan doen, bietjie verandering, en dankie Heer ook vir die groenigheid wat weer begin uitkom, die voeltjies wat weer begin sing, na baie koue winter. Sê ons vir die dankie Heer vir die lewe wat ons weer kan sien uitspreid uit die aarde uit. Mag net so Heer nuwe lewe in ons verhoudings teenoor mekaar, tussen manne en vroue, weer nuut uitspreid en bloeisels maak. En mag die liefde vrugte dra Heer, wat eer tot U naam sal gee. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê baie dankie dat julle saam ons gekuier het op die stoep hier by die visdammetjie vandag. Tot volgende keer. Godsryke seën.